Goeiedag, my naam is Mieke Smit, ek is in Laerskool Tuine in graad 6. Voorzitter, dames en heren, jullie allemaal ken ons vir Heidi. Ja, die Heidi van die berge, Heidi van Pieter, Oupa en Snoekie die Bok. Jullie weet ook natuurlijk van juffrou Rottenmeier, by wie die onafgeronde Heidi shows leer, daar by haar rolstoelvriendinnetjie Clara. Nou my ma, met alle respect gesê, is juffrou Rottenmeier sy eie bloedsister. As dit kom by afronding, dis altyd hier te kort of daar te lank. Afronding, afronding, afronding is my moeder sy hashtag woord. Kom ek vertel julle hoekom ek sê afronding is 'n moed om die beste weergawe van onsself te kan wees. Kom ons spring weg met fisiese afronding. Een van my gunsteling tonele uit die animasie en fliek is waar Heidi vir Clara leer hoe om haar houtbakkie se laaste druppels melk uit te lek. Onafgeronde Moses, sou ons sê. Maar nou ja, wat is lekkerder as om daai laaste vinger lekker bietjie uit jou bord op te lek? Somme so lang tong. Eeuw! Nee, liever nie. Dis so effens onafgerond. Nie waar nie? Juffrou Rottenmeier, alias my moeder, sal 'n totale oorval kry as ek dit moet doen. Haar perfekte afgeronde mascara en oogskadu oogies sal 7 keer afgerond tot die naaste 10 in haar oogkaste omrol. En dan kan jy maar gereed wees vir 'n hele lesing oor MC Skooman, wat nie vir nie bekend staan vir Suid-Afrika se mevrou afronding nie. In haar boek Regte Maniere, wat deur Van Schaik Uitgewers uitgegee is op 31 Augustus 2004, vertel sy hoe jou tong nooit die holte van jou mond mag verlaat nie. Nie eens as jy roomys lek nie, want afgerond is dit nou nie. En ja, dames en heren, ek weet nie of julle weet hoe graad 6 tienerdogter is nie, maar ons wil nie deur iemand gesien word as onafgerond nie. Want dan is ons mos nie die beste weergawe van wie ons kan wees nie. So, ek hou dan eerder my tong in my mond. Meer hedendaagse fisiese afrondingsgurus is natuurlik manne soos Nathaniel, wat ten alle tye hoë hakskoene aanbeveel. En meen, jy word eerder dood as met platskoene aangetref. En Hannen Botma, wat glo fisiese onafgerondheid, met ander woorde lelik wees, is nie 'n opsie nie. Jy moet altyd deur 'n ring getrek kan word. Kom wind, weer, moord of doodslag is sy bekende woorde wat weekliks gehoor kan word op sy TV-program Glam Guru op Kyknet kanaal 144. Daar is ook natuurlik emosionele afronding. Die welbekende online kliniese sielkundige Dr. Elisma van der Smit van Klerksdorp se Sunningdale Hospitaal, wat werk veral met jong mense en ons doktersgraad in humeur bestuur gedoen het. Ag, ons ken dit sommer as anger management. Se lewensmotto is: die lewe is vol kaktusse, maar ons hoef nie daarop te gaan sit nie. Nou hiermee stem ek heel hartig saam. My emosionele afronding is mos deurslaggewend as dit kom by die dorings, horings, boelies en bullebakke van die lewe. As jy emosioneel afgerond en gesond is, kan jy uiteindelik word wie jy bedoel is om te wees. Ten slotte is daar geestelike afronding. Dit is net hier waar ek besef, mense het die arme juffrou Rottenmeier verkeerd verstaan. Sy was streng en afgerond, maar op geestelike vlak het sy net gesoek na liefde en aanvaarding. Liefde rond alles volmaak af, en die Bybel is vol bewyse hiervan. Vooral op 1 Korintiërs 13 vers 13
Sy woorde in die 1983 vertaling is baie waar. Geloof, hoop en liefde. En die grootste hiervan is die liefde. Liefde is van kardinale belang as dit kom by geestelike afronding, om die beste weergawe te word van wie jy kan wees. Voorsitter, dames en heren, vandag is ek 'n produk van fisiese, emosionele en geestelike afronding, omdat gebed, aanmoediging, voorbeeld en liefde my help vorm het om uiteindelik te word wie ek bedoel is om te wees. Goeiedag, my naam is Mieke Smit in graad 6 in Laerskool Tuine. Ek lees vandag vir julle 'n leesstuk oor Oliver die held deur Cornelia Claassen. Oliver die varkie bly by oom Alex en tannie Renai op 'n hoeve. Hy het sy eie bed met 'n wit muskietnet. Saans lees tannie Renai vir hom stories. Elke dag ry Oliver saam met oom Alex voor in die bakkie rond. Elkeen het 'n veiligheidsgordel aan. Op die vloer lê altyd 'n klomp leë meelsakke. Oom Alex steek sy geldsakkie daaronder weg. Vandag ry hulle dorp toe en stop voor die Spar. Oom Alex haal 'n paar rand uit sy geldsakkie. Ek gaan net gou 'n paar klein goedjies kry, Oliver, sê hy. Pas die bakkie mooi op. Oliver gee 'n snork, krul hom op en raak aan die slaap. Kwara! Die ruit aan oom Alex se kant spat aan stukke. 'N Baksteen beland op die sitplek. Van skrik val Oliver onder op die bakkie se vloer en kruip in 'n meelsak. Skielik roer iets tussen die meelsakke en 'n hand raak aan Oliver. Oliver skree en kort snork snork rent. Help, 'n spook, skree die dief en hol gillend weg. Oom Alex kom aangehardloop bakkie toe. Oliver, is alles reg, vraai? 'N Snorkende wit gedaante staan op die bakkie se voorste sitplek. Oliver, is dit jy? Oliver klouter nies nies uit die meelsak. Oom Alex vryf Oliver se kop en sê: "Jy is my held. Ek is so trots op jou. Jy het die dief verjaag en my geldsakkie is veilig." Daardie aand word Oliver bederf met 'n heerlike bord boontjiebroodie, afgerond met 'n bakkie saagepudding. Daarna raak hy dadelik aan die slaap in sy bed met die wit muskietnet. Die volgende dag verskyn Oliver se foto in die dorpskoerant met held bo aangeskryf. Goeiedag. My naam is Mieke Smit en ek is in Laerskool Tuine graad 6. En ek lees vir u 'n Afrikaanse gedig. Word 'n vlermuis deur Auntie Krog. Dink jy feetjies is laf, dwergies is boring en elfies sommer net 'n pot kaf? Dan is jy reg om 'n regte vlermuis te word vannag. Gaan staan nou onder 'n groot perskeboom en sê baie sag. Vlermuis, vlermuis, potter en brood, maak my asseblief soos jou eie kind groot. En hups, onderste bo aan 'n tak hang jy. Eers donkerig, swaierig, maar dan voel jy hoe radar infrarooi uit jou ore gly. Hoe 'n web aan jou vingers vlies, hoe 'n klammerige ekstra vel jou arm soos vlerke teen jou lyf aanknal. Jou duim word 'n hakkie, jou borskas harig en grys. Jy kry ook tandjies wat die klik-klaks aan die wêreld wys. Dan laat jy los. Jy vlieg en veropper 750 muskiete, terwyl jy geleideloos swiep deur die donker. Ja, jy's baas van die nag, en by die huis bly almal wonder. Waarom is die kind van ons dan nie meer bang vir die donker? Goeiedag, my naam is Mieke Smit, ek is in Laerskool Tuine graad 6 en ek lees vir u 'n Engelse gedig.
I should have stayed in bed today. I should have stayed in bed today. In bed's where I belong. As soon as I got up today, things started going wrong. I got a splinter in my foot. My puppy made me fall. I squirted toothpaste in my ear. I crashed into the wall. I knocked my homework off the desk. It landed on my toes. I spilled a glass of chocolate milk. It's soaking through my clothes. I accidentally bit my tongue. That really made me moan. And it was far from funny when I banged my funny bone. I scraped my knees, I bumped my nose. I sat upon a pin. I leapt up with alacrity and sharply barked my shin. I stuck a finger in my eye. The pain is quite severe. I'd better get right back to bed and stay there for a year.